Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees gehoorsaam. God het vir Abraham gesê: "Vat jou seun, jou enigste seun, Isak wat jy liefhet, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as brandoffer daar op een van die berge wat ek jou sal aanwys." Genesis 22 vers 2. Abraham het God gehoorsaam. Toe God hom beveel het om sy enigste seun Isak te gaan offer, het hy nie getwyfel nie. Hy het God vertrou en geweet dat God die beste weet. Alhoewel dit seker vir Abraham baie swaar was, was hy gehoorsaam. God het toe wel gekeer dat hy sy seun offer. God het 'n ram gegee wat Abraham in sy seun se plek kon offer. Vandag nog vra God vir ons om sekere dinge te doen. Baie keer is ons nie lus nie, of ons is vol verskonings. As ons aan God gehoorsaam is en sy wil doen, sal hy vir ons sorg. Doen wat God vra, vat sy hand en stap saam met hom. Hy sal vir ons sorg. Hy het sy eie seun gegee om in ons plek geoffer te word, sodat ons kan lewe. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, help my om altyd aan U gehoorsaam te wees. Vergewe my asseblief as ek in die verlede nie na U geluister het nie. Amen.